Aan die begin van 1986 daag die minister van Buitelandse Sake die AWB dat hy 'n vergadering in Pietersburg sal hou. Hiermee het die volk se onderdrukte woede tot uitbarsting gekom. Die gebeure was 'n verdere duidelike teken aan die Nasionale Party dat die Afrikaner volk nie meer langer met hom sal laat mors nie. Vir die Afrikaner wat van sy roeping bewus is en daaraan getrou wil wees, is vryheid 'n noodwendigheid. Aan offervaardigheid hiervoor het dit by die voorgeslagte nie ontbreek nie. Die Afrikaner Weerstandsbeweging se leierskap word van advies bedien deur 'n groot raad. Hierop dien verskeie deskundiges op verskeie terreine: die ekonomie, geskiedenis, volkerereg en weerbaarheid. Hier word menings gewissel en ook dikwels van mekaar verskil. Oor een saak is hulle eens. Vir die Afrikaner volk lê daar 'n stryd voor wat hy ieder en elk sal betrek. Ek is basies 'n vegter. Ons is tog seker as 'n volk nie so sleg dat ons nie ons eie arbeid kan verrig nie. In elke bepaalde volk is daar diegene wat strate moet vee met diegene wat hoër werk moet verrig. Ons gaan die storms nou tegemoet. Die kunsmatigheid wat die partypolitiek gebring het oor die afgelope jare is verby. Die kunsmatige ekonomiese toestand waarbinne hierdie volk homself vervet het, is ook verby. Het is heel duidelik dat die aanslag juis op die volk gedoen word. Die Afrikanerdom moet dood. Die Afrikanerdom moet weg. 10 Oktober, Heldedag, is 'n Afrikaner vakansiedag wat nou deur die Nasionale Party afgeskaf is, sodat die kommunistiese Meidag aan die volksvreemde arbeiders gegee kan word. Heldedag word nog deur die AWB in ere gehou, op 'n terrein wat heilig vir die volk is. Hier word die ou voortrekkergelofte weer herbevestig. Die boere kan nie hulle grond in Noord-Natal verpand nie. My broeders en Hulle het dit van die Here ontvang. Hier staan ons voor die heilige God van die hemel en van aarde, om 'n gelofte aan hom te doen, dat as hy ons sal beskerm en ons vyand in ons hand sal gee, ons die dag en datum elke jaar as 'n dankdag, soos 'n Sabbat sal deurbring. Die Transvaal en die Vrystaat is eweneens ononderhandelbaar. Te veel van die Afrikaner se voorgeslagte moes hulle lewens opoffer, sodat vandag se Afrikaner daar kan leef. Dit is die basis waarop die Afrikaner Weerstandsbeweging die oorwinning soek vir die moderne volksstaat. Winburg vernoem na 'n boereoorwinning lank, lank gelede. Sorgelose Afrikaner kindertjies op straat. Buite die dorp lê Afrika, 'n kontinent waar volke kom en gaan, leef en sterf. 'n Kontinent wat slegs die voed wat hom beset en bearbei. Teenoor die dorpie, die grafte van kinders wat in die boere se Tweede Vryheidsoorlog gesterf het, omdat 'n volk vry wou wees. In die bestel van Afrika het hierdie grafte geen spesiale plek nie. Wind, sand en gras sal wel later alle spore uitwis. In die bestel van die Afrikaner volk mag hierdie grafte nooit, nooit tot niet gaan nie. Afrika wag. Nog tril ons hart van duldelose smarte, nog groei geen grasie op die heilige plek, waar grond en klip die bleek gebeente dek, van wie die liefste was in onze harte. Nog ril die wêreld en die nasies bewe by die verhaal van al die wrede leed. En reeds is daar wat roep ons moet vergeet. Dis als verby, nou kom 'n nuwe lewe. Hoe kan ons nooit, kan ons die swaar vergeet nie? Die kale graf te roep, onthou, onthou. Gedenk die lyding van jou kind en vrou. Wat God alleen geen sterflik mens kan meet nie. Sterkte weer. Stap by jou kamer. Kom ons doen.